Hallo, welkom by vanaand se uitsending van Fokus hier op SABC 2. Ek is Estie de Klerk. Bietjie later in die program vertel ons jou meer oor hoe kinders en onderwysers geleer word om mense wat beroertes kry te help. Almal ken die gevare wat die swak toestand van baie paaie in die land inhou. Maar die mense van Vaalputs in die Noord-Kaap is bekommerd oor 'n veel groter gevaar. Kernafval word snags met vragmotors op die grondpad tussen Springbok en Vaalputs vervoer. Die grondpad is in die meeste gevalle 'n gevaar omdat die pad sporadies geskraap word. Gemeenskappe en boere in Kamiesberge is reeds jare lank bekommerd oor die toestand van die pad, juis omdat daar geen telefoonlyne of selfoonkommunikasie op die pad is nie. Volgens hulle is die pad dus nie geskik vir die vervoer van kernafval nie. Fokusregisseur Keith Seister het gaan ondersoek instel. Ek staan hier op die R355, die grondpad wat Springbok met Vaalputs so 100 km hiervan af verbind. Nou die groot kommer is dat kernafval snags deur vragmotors op hierdie grondpad na Vaalputs vervoer word. Nou die pad lyk nou baie goed, maar soos boere sê en gemeenskappe in die omgewing kan hierdie grondpad baie gevaarlik word as dit nie gereeld geskraap word nie. Volgens Annie Jonie, 'n boer in die distrik en lid van die Gemoed Boerevereniging, word die pad nie soos benodig gereeld geskraap nie. Die kommer is juis omdat kernafval snags op die pad na Vaalputs vervoer word en die pad nie daarvoor op standaard is nie. As hulle wil kernafval op die roete berg, dan wil ek amper sê, daar moet deurlopend 'n skraper wees, deurlopend 'n padroller, 'n waterlorry om die ding te kompakteer. Ons moet onthou dat dit nie net die Springbok Vaalputs roete is wat aandag nodig het nie. Van Vaalputs af Bitterfontein toe oor Kliprand is ook 'n helse probleem en ek wil amper sê die reënval is daar hoor en daai roete is nou nog nie reg gemaak na baie lank terug so verspoelings nie. So ek wil amper sê, jy moet deurlopend, net vir die kernafvalroetes, ten minste deurlopend onderhoudspanne op die pad wees. Die kommer is dat die vragmotors juis in die nag op die pad met kernafval ry. Die voertuie, die kernafvalvoertuie wat dit nou vervoer, ry deesdae in die nag, wat die rede is, daarvoor sal ons nie weet nie. Ons sal dit nou seker weldra uitvind, want ons het binnekort 'n vergadering weer met Vaalputs se mense. En ons het baie goeie verhouding ook met hulle is baie deursigtig na alles, maar ons kon nog nooit regtig uitvind hoekom, wat die rede is dat dit snags vervoer word nie. En dit, ons moet onthou, snags lewe die Boesmanland se natuur. Dit is van aardwalwe, ertvarke en dit is nog rondloper diere soos perde en koeie en goeters wat kan in die pad inloop en dit kan ongelukke veroorsaak. En dan is ons grootste probleem is in die 50er jare is hier 'n telefoonlyn gevestig en hier was telefoonkommunikasie en daar was nie 'n probleem daarmee nie. In reeds seker 13 jaar terug van nou af, terug is telefoonlyne alles gesteel en verwoes en hier's geen bron van kommunikasie nie. Hier en daar 'n ou wat WhatsApp het en wat op daai manier kan kommunikeer, maar 'n telefoonoproep onmoontlik. Hier's geen selfoon sein van Springbok af tot op Vaalputs nie. So sou 'n ongeluk daar gebeur, het sy dit kernverwant is of nie, kan jy nie hulp aanbied nie. Volgens Annie sal die toestand van die pas geskraapte pad binne 30 dae weer net so gevaarlik wees. 'n meer volhoubare proses is nodig, meen hy. Ek wil amper sê binne 'n maand van nou af, dan lyk hy maar weer soos hy gelyk het, want die sinkplaat word basies net toegeskraap en hy word nie gekompakteer nie. Met ander woorde, is 'n kwessie van 'n maand, dan lyk hy maar weer so, en wat ek sal wil graag sien wat moet gebeur, is dat daar 'n permanente instandhoudingsspan vir hierdie roete wees. As ons dan nou wil ten minste naaste by kom by internasionale standaarde, dan moet daar 'n permanente onderhoudsspan op hierdie pad geplaas raak. Dit is die enigste oplossing om 6 maandeliks te gaan kniel en te gaan smeek vir mense in kontakte om 'n oplossing te kry. Dit is nie hoe dit moet werk nie.
Maar intussen moet ons nou verlaat op kennisse en kontakte en ja, op die oomblik gebruik ons nou, ons misbruik eintlik so hier en daar politici wat ons vra, kan ons nou nie maar iets in die pad gedoen kry nie. En dis 'n soebat en smeek situasie wat ons mee sit, omdat daar nie volgens skedule geskraap word. As jy nou gaan na die, kom ons sê nou maar die distriksmunisipaliteit se mense toe, dan sit daar mense wat die pos beklee, maar hulle is totaal ontoeganklik vir jou. Dat elke raad wat jy gee, word van die tafel afgevee. Dit is asof die mense sê, nee, maar ek hoef nie na jou te luister nie. Ek is hier om my job te doen, ek hoef nie na jou te luister nie. Maar op die uiteindelik is dit nie, dis nie aanvaarbaar vir die publiek nie. Die publiek soek ouens wat ons kan help. Hulle het die toerusting, hulle het die padskrapers, hulle het die grondverskuiwingsmasjien, en die oplossing lê net maar daarin dat ons moet die regte mense op 'n sinvolle wyse gesprekvoering doen. So ek het nogal alle hoop dat daar gaan miskien iets gebeur uiteindelik. Nadat hierdie ding al in die parlement gedraai het en daar ook niks van gekom het, lyk dit op die uiteinde vir my asof daar so 'n bietjie lig in die tunnel is. Die departement van paaie en openbare werke in die Noord-Kaap sê hulle werk aan planne om nuwe tegnologie en toerusting te gebruik wat herstelwerk aan grondpaaie sal versnel. The Namakwa district has in the past few months been faced by serious challenges brought about to the continuous floods with infrastructure damages running into millions of rands. The road between Springbok and Vaalputs is one of the roads which were affected by the disaster. And at the moment we are in a process to finalize an operation plan and budget to begin to reconstruct Namakwa. However, we have been consistent in making sure that our roads are user-friendly, even in the aftermath of the disaster. We have a 3-month schedule for blading of roads. Unless there are unfortunate circumstances like floods and increase in the volume of traffic. Our MEC for Roads and Public Works, Memar Katong, has been consistent in a message and action that our key priorities will be to improve the quality of our roads. We are in a process of investing in new technology and equipment that will help us to repair roads faster and more efficiently. And we'll be increasing our efforts to maintain our roads to prevent further deterioration. Net hierna vertel ons jou meer oor beroertes. Ons hoor ook meer oor 'n program om onderwysers op te lei in wat om te doen indien iemand 'n beroerte kry. Meer as 130.000 beroertes word jaarliks in Suid-Afrika aangemeld. Dis volgens die Hart- en Beroertesstichting van Suid-Afrika. Hoë of onbeheerste bloeddruk is die grootste oorsake van beroertes. Die Angels-inisiatief wat by personeel by hospitale wêreldwyd toerus met kennis oor beroertes, het in 2016 'n program genaamd Fast Heroes van stapel gestuur. Hulle lei nou ook onderwysers by skole op in beroertes en tot dusver het hulle reeds 79 skole besoek. Hierdie verslag deur Fokus regisseur Jolien Reed. The thing that makes me special is my hand, because when I was born, my hand was born like this and my fingers couldn't open up, so that's the thing that makes me special and different. My pregnancy with Dean was very strenuous, very stressful, a lot of trauma involved. When he was born with the right club foot, so we had to deal with that. He went for his APGAR test, which he passed, and only at the 17 months old, we started noticing his left hand and his left foot would turn in a lot. He couldn't open his hand up much. His finger almost bent this section, like I can't even bend it on the way his hand was so inwards. And we thought, no, this is not right. My mom and I were like, this is not right, this is not okay. We went into Sunninghill
and the doctor there diagnosed him. He's had a stroke while he was in the womb, and what they could notice or see is that he's had old scarring and new scarring. The things that are difficult is normally opening a bag, but the way that I got around that is just we just bite it to open it, and then it opens. Om die watertap oop te maak, gebruik jy net die een hand. Hy kan nie die koppie regom in die ander hand. As hy cricket by die skool speel, is dit bietjie moeilik om die bal te vang. As hy hardloop, kan jy dit sien. He did suffer a right frontal lobe stroke, causing the left motor or neuromotor side to not fully function. But he's very, very blessed in the sense of intellectually wise, he is 2 years above on his age, but physically he's 2 years behind. Enige persoon loop die risiko om 'n beroerte te kry. Onbeheerde bloeddruk is die grootste oorsaak van beroertes. Wanneer iemand 'n beroerte kry, is daar nie genoeg suurstof in die brein weens 'n bloedklont of 'n onderbreking in die bloedtoevoer na die brein. Dit moes seker deur die nag gebeur van wat die wakker sou sê, my praat is glad nie reg nie. Toe kon sy die skoondogter nadat my op 'n hospitaal geras. Ek het so baie toetse gedoen. Ek blyk dat het my meer seer gemaakt, want ek het was, daar kan ek nie sloop nie, ek kan nou nog nie recht van myself in 'n pad doen nie. En in terme van die mond, as daar enigiets fisies wat jy sien wat nou fout is? Nee, is nog net die spylspoeg in my mond toe. Dit is die grootste oorsaak van gestremdheid in ons land en die tweede grootste oorsaak van dood. Die Angels Initiatief bied opleiding in hartsiektes aan staats- en privaat hospitale wêreldwyd. Van dokters, verpleegsters en paramedici woon dit by. Hulle help ook om protokolhandleidings te skryf wat pasiënte se kanse op 'n beter uitkoms kan verbeter. Hulle progressiewe werk om beroerteopleiding aan te bied en wyeer bewusmaking te skep, het hulle 'n program ontwikkel wat in voorskole gebruik word. Die program leer jong kinders hoe om beroertes te erken aan die hand van animasiekarakters. So hulle het animasiekarakters ontwikkel met FAST, dis die akroniem wat gebruik word om beroertes te erken. So hulle het 'n Frank en 'n Armando en 'n Sofia en 'n Timmy en 'n Tanya ontwikkel. Kinders hou van fantasie en hierdie prente, as hy in so 'n situasie kom dit dadelik terug. Oupa Frank wat se oogie hang en ouma Sofia wat se mondjie hang en Armando wie se armpie hang, en dit is belangrik dat hulle ons ook hulle fantasie in hulle lewe inbring, en dis vir kinders baie belangrik. Die eerste week fokus hulle op die oorsake van beroerte en 'n bekendstelling van die karakters, en dan week 2 fokus op ons net op Frank en sy gesig wat hang, week 3 Armando en sy arm wat lam is, week 4 Sofia en haar spraak wat aangetast is, en dan week 5 Timmy en Tanya, soos wat ek genoem het, ons regte helde wat weet wat is die regte nommer om te skakel. Juffrou Katinka sê aan die begin van die jaar leer hulle die kinders van hulle verskillende liggaamsdele, en dit maak die proses om die belangrike inligting oor te dra makliker. Met die strooitjie en die koedrankies met die grenadella pypies, en hy kan hom nie deursuig nie, so dit is hoe oupa of ouma die bloedklontjie kan nie deurgaan na die brein toe nie. So dit is vir hulle makliker om te verstaan. So ons moet dit speel doen. As hulle beroerte terwyl dan sou hulle alom lam wees, of hulle versiggie terwyl of hulle lippies werk nie. As iemand 'n beroerte kry, moet jy die ambulans bel. Weet jy wat 'n nommer ons moet skakel wanneer iemand siek word? 112. Oh, okay. En as jy 112 bel, wat gebeur? Die ambulans kom. En dan? En dan help die ambulans vir
ouma of oupa of papa of mama. Moet 'n mens vinnig werk om hulp te kry veral wanneer iemand siek is of moet jy lank wag? Vinnig. Hoekom is dit so belangrik dat jy vinnig moet werk? Want oupa en ouma nie doodgaan nie. Ons wil self by die kinders hoor wie hulle gunsteling karakters is. Ouma Sofia. Ouma Sofia, hoekom? Maar sy is aan my hempies agter. Was sy op jou hempie? En sy skoene. En wat het ouma Sofia gedoen? Ouma Sofia lyk soos 'n regte ouma. Lyk soos 'n regte ouma. Okay. Dis kom. En wat is 'n regte ouma? Hy is vandag en hy bel die hospitaal. Dit was Timmy en dis hoekom hy was amper so oud soos hoe ek was. Die program word oor 'n tydperk van 5 weke deur onderwysers aangebied. Ek het dit geniet om aan te trek soos 'n karakter. En om in die werkboek te werk en om lekker video's te kyk daarvan. Fone uitgeknip. Okay, en wat nog? Maskers gemaak. Wat vir my baie uitgestaan het is hoe die maniere hoe mense dit kan hanteer en soos die verskillende beroertes en soos hoe mens dit kan verander en in hoeveel tyd dit gaan vat om dit reg te maak. Dit kan baie keer gesien word as 'n baie swaar onderwerp, maar dis hoekom Fast Heroes met die animasiekarakters dit op 'n prettige manier aan die kinders wil oordra sodat hulle nie paniekbevange is in daai situasie nie, maar kalm kan bly en weet wat is die regte ding om te doen. Bly ingeskakel net hierna deel 2 van Jolien Reed se verslag. Sy het gaan kyk hoe kinders geleer word om mense wat 'n beroerte kry te help. Die Fast Heroes program is deur die Universiteit van Macedonië ontwikkel om juis onderwysers en kinders te bemagtig sodat hulle die kenmerke van 'n beroerte kan identifiseer en hoe om op te tree. Tyd speel 'n belangrike rol wanneer iemand 'n beroerte het. Dit kan 'n lewe red of selfs langtermyn gestremdhede verminder. Hier is deel 2 van Jolien Reed en Sandile Mchunu se verslag. En omdat dit so onvoorspelbaar is, jy weet nie wanneer jy 'n beroerte kry nie, jy weet nie hoe erg gaan dit wees nie. So dit is hoekom die publieke bewusmaking van kardinale belang is, sodat daar beter uitkomste kan wees wanneer 'n persoon 'n beroerte kry. Dat dit hoef nie altyd gepaard te gaan met dood en gestremdheid nie. Dat wanneer daar vinnig opgetree word, die pasiënt vinnig by die regte hospitaal uitkom, die uitkanse vir 'n beter uitkoms absoluut daar is vir die pasiënte. Wat belangrik is dat dit in elke skool geïmplementeer word, want die beroertes word al hoe meer tussen oupas en oumas en dat kindertjies bly meer by oupas en oumas as wat gewoonlik was en hulle is elke vakansie by hulle, so dit is belangrik. José Dobbewijk se lewe het op Vadersdag in 2018 onherroepelik verander toe hy sy eerste beroerte gehad het. In 2022 het hy 'n tweede beroerte gehad. I came here for my birthday and I must have already had the stroke, but I didn't realize. But I started losing weight and I couldn't concentrate, I couldn't do the work, some of it. I noticed first of all his face was sagging just very slightly. I kept looking at him, are you okay? I noticed it more on the right-hand side. And also when we were talking to him, he would kind of stare blankly at me and get very frustrated very quickly, as well as he would
start asking me a question, something as small as, where is the milk? And I'll say, it's in the fridge. And then he'll get frustrated with me and he's like, but I've asked you for the milk. Where is the milk? And why aren't you, where is it? Why are you hiding it from me? You know, something very small like that. As well as when he was talking, he would make this facial expression of, like his mouth would droop and he'll go like that. Die dokters het later bevestig dat sy brein baie seer gekry het. From what I understand, I think Natalie knows more, quite a massive stroke with multiple other ones, little, like 20 of them, and those were the dangerous ones. And but I recovered. I seemed, you know, I've never, I've forgotten some things. Now and again, I don't remember something here and there, because I'm very good with remembering things. I could, especially when it comes to sport. He gets very angry very quickly because of that part of the brain being damaged. The part where it's the loving, caring, nurturing part, it's kind of like, I just see it from a big ball going down, down, down into something very small. So it has been very traumatic. But I've tried to, you know, talk to the kids as much as possible, explain it to each one of them, to explain what's going on with Dad, to look out for signs as well, and to not be scared. In meeste gevalle sterf pasiënte weens beroertes, terwyl anders met gestremdhede moet saamleef. By the grace of God, he's still able now to help himself, you know, like make a breakfast or he needs to make dinner, but anything strenuous of cleaning a house or doing washing or bending and picking up, I feel like that also triggers these mild strokes to happen. What advice would you give to people? Well, the first thing is just to get checked up the whole time, because I mean, I go to a clinic, you know, that's where there's a help. There's also the government clinic that I go, and there also they help me. So I get my chronic medication, because I'm on, like I said, I mean, cholesterol is also dangerous. It's not high, but mainly it's blood pressure that they check. Beroertes kan voorkom word as mense gesond eet, oefen en betyds hulle bloeddrukmedikasie neem. En is dan al vir vanaand. Onthou, al die fokusuitsendings is steeds op YouTube beskikbaar. Volgende week Vrydag aand saai ons weer op SABC 2 uit en ons bly ook steeds om 6 beskikbaar op DTT. Ons groet dan tot volgende Vrydag aand. Ons hoop is 'n lekker naweek. Totsiens.